Vandaag kyk ons bykie weer na alternatieve vingeroefening. Mens wonder soms hoekom jy die goed moet doen, maar is als om dit makkelijker en makkelijker te maak in die gitaarwereld, om jou vingers meer los te kry. Nou die oefening moet jy nie doen as jy nie regtig wil nie. Dit is bykie moeiliker as al die ander alternatieve oefeninge. Ons begin deur liggies ons onderarm te masseer, te druk, so laat die bloedsomloop meer na die vingers toe gaan. Ons druk die palm van die hand, ons druk die vingers, liggies, wat jouself nie seer maak nie. Skud bietjie die vingers. Nou wil ek jy met jou arm reguit maak. Ek wil sê, lok hom, maak hom reguit. Vat jou duim en jy trek hom. Net te veel nie, net so 3-4 sekondes. So gaan jy deur al die vingers. Dis strek oefeninge. As jy klaar is, skud bietjie net die vingers. Knak die elmboog. Laat jou hand so snaaks hang en buig die duim so ver as jy kan terug. Ook so vir 3-4 sekondes. Doen dit met al die vingers. Ek wys net die een hand ter wille van die tyd. Dit wat jy met die ene hand doen, gaan jy met die ander hand ook doen. Jy skud weer die vingers. Nou gaan jy die vingers bietjie strek met jou ander vingers. Sit die vingers tussen die vingers in en strek. Hou 'n paar sekondes. En strek. En strek. Skiet jou vingers en jy is klaar. Dit sal jou vingers baie losmaak, maar mens moet dit gereeld doen. Atlete strek hulle spiere voordat hulle hardloop. Hoekom nie jou vingers bietjie strek voordat jy speel nie?